tema vandag weer is, maar ek en my huis sal die Here dien. Josua 24 vers 15. En meeste mense wat preek sê altyd hulle preek vir hulle self, en ek het net weer na 'n maand in hierdie jaar het ek besef ek het keuses gemaak. Maar die keuses wat ek gemaak het, bly ek daarby. En maak ek tyd daarvoor? Of is daar ander dinge wat beheer vat van jou en jy kom nie daarby uit nie? Ek sien op ons lesstudieboekie het ek toe sommer weer gekyk, laaste semester, die laaste deel het ook maar weer gegaan oor Josua wat ons hanteer het. So kom ons sluit net weer die oë. Ons God en Hemelse Vader, ek sal net vra dat U ons sal rustig maak, dat dit nie sal ek wees wat praat nie, dat U deur my sal praat. Here Jesus, U weet, ons is maar gebrekkig om begrippe oor te dra, maar deur U is alles moontlik. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek gaan julle 'n vraag vra en dit is my interessant en ek het so 'n paar mense hier en daar gevra. Wie van julle ken die storie van Gulliver? Gulliver se reise. Nou gaan ek vir Kelvin vra om die foto op te sit van die boek se omslag. Wie van julle kan dit onthou? Het dit al iewers gesien? Genade. Ek moet sê die boek is 300 jaar gelede geskryf, so dalk is dit dat ons dit nie onthou nie. Wie van julle onthou die storie van Gulliver se reise? Jonathan Smith het die verhaal presies 300 jaar gelede geskryf in 1726. Die boek bestaan uit 4 reise van Emile Gulliver, 'n skeepsdokter. Hy gebruik fantasie om die mens en die samelewing te kritiseer. En as ek reg onthou, ek het nie die ander, daar's 4 dele. In hierdie geval is hy die reus en daar was 'n klomp klein mensies. In die ander geval was hy die dwergie en hy was saam met 'n klomp reuse. En in 'n ander geval was hy saam met 'n klomp perde wat kon praat. En die perde het hom vertel hoe wreed die mensdom is. So ek sal eendag graag die boek wil lees en net sien waaroor dit gegaan het, maar het is my interessant dat dit so lank terug was. So vertel hoe Gulliver in die dorpie genaamd Lilliput aangekom het waar klein mense, so half soos 'n hawelineaal, groot was. En iewers bespreek hulle Gulliver se sakhorlosie. Hulle ken nie so iets nie. So beskryf hierdie waarneming as volg. They identify it immediately as the God he worshipped. After all, he seldom did anything without consulting it. He called it his oracle and said it pointed out the time for every action in his life. En hulle het daar die ou dop gekom, toe hy daar op die eiland aanland, toe hou hulle hom dop. En as hy soontoe loop, dan hou hulle hom dop. En as hy daai kant toe loop, dan hou hulle hom dop. En hulle het seker by hulle self gedink, en wat in my kop opgekom het gesê, hierdie is 'n groot ou. Ons is klein mannetjies, wat kan hy aan ons doen? En toe voel ek soos in my dae met rugby op skool, standaard 8 het ek eerste span gespeel, maar ons is 'n akademiese skooltjie, 'n kleintjie. En hier speel ons teen die Spinners, die tegniese skool, die hardebaard manne. En ek dink, ek het daai vrees gehad, wat hulle seker gehad het. Maar hulle staan saam, en hulle hou hom dop. Toe maak hulle hom vas met toue op die grond, en hy kan nie opstaan nie. Wat doen hulle eerste? Hulle haal daai ding uit sy sak. En weet wat sê hulle? Hulle sê, hierdie ding is daai ou se God. Want hy het kort na hom gekyk. Hy het niks gedoen, as hy nie eers na hom gekyk het. Voor hy iets doen, gaan kyk hy eers op daai. En ek wonder, wat is my God vandag? Ek wonder, wat vat baie tyd van my? Ek wonder, waarna kyk ek kort? Waaraan dink ek kort?
Ek het net 'n prentjie in my kop, en dit is, ek dink ons samelewing se siekte, en ek het vir Lis gesê, ons moet prentjies kry, maar ons internet is baie deur mekaar, maar in elk geval, die prentjies wat hulle het met die selfone, want die man en die vrou in die restaurant sit, en almal met hulle selfone, die kinders praat nie met mekaar nie, dis selfone. Dan wonder mense hoeveel mans in die aand sit met die selfoon, terwyl hulle vrouens besig is met die kinders, of andersom. Net vir interessantheid, en dit gaan nie oor selfone nie, maar net een van die dinge wat mense tyd steel, is selfoon. En dan het ek net so vinnig gekyk, en dis 'n rukkie terug, die gemiddelde persoon besigtig hulle foon 110 keer 'n dag vir boodskappe. En 10 spandeer daagliks 6 tot 7 ure op die skerm. Nou dis maar Mr. Google wat dit vir my gesê het, ek weet nie hoe waar dit is. En ek wonder, is dit nie tyd dat ons weer kies, wat is vir ons belangrik, en wie is vir ons belangrik? Dis tyd om te kies. Vers 1 Josua 24 sê daarna het Josua al die stamme van Israel byeen laat kom in Sichem, en hy die oudstes van Israel en sy hoofde en sy regters en sy opsigters laat roep en hulle voor die aangesig van God gestel. So het ek gesê, hier staan ons nou voor God. Ons staan nie voor mense en ons staan nie voor die predikant nie, ons staan voor God. Julle staan nie voor my nie, ons staan voor God. En dan sê hy in vers 15, kies dan vandag vir julle wie julle wil dien. Of die gode van julle vaders, daar oor kan die Efraat, waarvandaan hulle gekom het, of die gode van julle vaders oor die Efraat, of die gode van die Amorite, in wie se land julle woon. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Kies dan. Wat moet jy eintlik kies? Jy kies vir wie jy wil dien. Maar ek en my huis het gekies. Ons gaan die Here dien. Ek wil net julle 'n paar vrae vra, en hier in die begin van die jaar, in die eerste maand van hierdie jaar, wat vandag tot sy einde gekom het. Wat kan gebeur hierdie jaar? Wie gaan waag om te sê, wat kan gebeur hierdie jaar? Nie een van ons durf dit waag nie. Ek gaan nie eers vra nie. Nie een van ons durf waag om te sê, wat gaan hierdie jaar gebeur nie. Wat kan hierdie jaar gebeur met my? Met my besigheid, met my gesondheid, met my huwelik, met my familie, my boerdery en my vriende, en my aardse besittings. Wat kan gebeur? Ek weet nie. Niemand weet. Wat gaan gebeur? Daar is 'n klomp goed wat gereël is om te gebeur. Daar's vasgestelde tye. Die son gaan opkom en die son gaan sak. Saterdag gaan daar 'n erediens wees hierso. Daar gaan 'n Billy fees wees. Die Springbokke gaan speel. Daar is vasgestelde tye. Dit gaan gebeur as die Here wil. Maar wat moet gebeur hierdie? En as ons keuses gemaak het, en ons het 'n keuse gemaak om die Here te dien, wat moet gebeur? Wat moet gebeur hierdie jaar op grond van wat ons nou net in die Bybel gelees het, is dat jy sal moet kies wie jy dien. Dit sal moet gebeur. Nie ja, dalk. Jy sal moet kies. Jy sal die Here dien wanneer jy gekies het om jou salf aan hom oor te gee. Want hy het klaar vir jou gekies in Jesus om sy kind te wees. En hy gee vir jou die Heilige Gees om jou die krag te gee om sy kind te wees. Om nie net te sê, ja, dis hoe 'n kind van die Here moet wees nie. As sy Gees in jou is, dan wil jy hom dien. So wat sal ons antwoord op die vraag van Josua? Dit gaan afhang van wie is in beheer van jou lewe. Hoe loop die pad? Waarheen gaan die pad? Waarheen gaan ek? Ek sal moet kies. En net 'n voorbeeld, en ek wou nog 'n foto vat van ons ou bakkie. Gebruik en gesê, ons almal is maar soos voertuie.
En almal het seker 'n voertuig, en ek dink van die ouer mense het dalk nie meer 'n voertuig nie, maar het 'n voertuig gehad. Maar om te kan funksioneer, moet jy natuurlik 'n tank vol petrol hê, om te kan ry. En hy moet daarom olie in hê. Hy moet 'n battery hê waarmee hy kan aansit. Hy moet stywe wiele hê, en dalk nie so gladde bande nie, dalk goeie bande. Hy moet 'n sleutel hê, wat draai om te kan aanskakel. Maar die vraag is, wie beheer hom? Hy kan vol petrol wees, hy kan alles reg wees, hy bereik vloed, hy kom van die beste diensstasie af, en hy loop soos 'n horlosie. Maar die vraag is, wie beheer hom? Daai bakkie, ek het nou nie my voorbeeld hier nie. Wat julle daar sien is 'n voorbeeld van elke lidmaat van die kerk. Die Here gee vir jou baie gawes. Die Here maak jou tank vol, jou geestelike tank. Maak jou vol deur sy Bybel te bestudeer, tyd met hom te spandeer. Die Here vul jou geestelike battery met sy Heilige Gees, sy krag, om laat jy gelaai kan wees en gereed kan wees, en nie pap word nie. Maar ongelukkig raak party mense se petrol op. Hierdie bakkie van ons is 'n ou bakkie, en sy glouplaks werk nie meer lekker nie. So in die wind en in die somer, en as hy warm gery is, en jy draai die stuurwiel, hy's al oud, hy seker al 600, 700.000 kilos op, dan staart hy dadelik. Maar in die winter, draai jy en jy draai en jy draai en jy hoop hy gaan vat, maar voor jy jou kan kry, dan sê hy, dan is die battery pap. Dis hoe party vir ons se lewe is. Jy het die besluit geneem, jy het ja gesê, Here, dis reg. Ek het gesê, ja, dis reg, ek sal daar wees, ek is deel daarvan, ek wil deel wees daarvan. Ek kies om die Here te dien, saam met medegelowiges. Daardie bakkie het 'n drywer nodig, wat na al daai goed kyk. God is die een wat jou lewe beheer. God wil jou lewe beheer. Jy is sy kind. Hy sorg vir jou. Hy gee vir jou wat jy nodig het. Hy skakel jou aan met sy goddelike krag. Hy skakel jou aan. Dan neem hy beheer. En hoe loop jou pad? Op die plaas gaan hy maar heen en weer. Ek wil nie regtig op die pad met hom ry nie. Nie so lekker padwaardig nie. As ek so verkeersbeamptetjie sien, dan gaan ek die kant om en daai kant om. En dan nou en dan gaan ons dorp toe. Maar wat weet ons van as hy daar uitgaan? Wat is sy bestemming? Op die plaas is daar naby, jy sien hom, sy bestemming is daar. Maar as ek nou ver ry en gaan Asgate toe, of ek ry dorp toe, wat is sy bestemming? Sy bestemming is, hy kom huis toe. Sy eindbestemming is altyd, hy kom huis toe, want dis waar hy hoort. Die Here het vir jou ook 'n bestemming. Jy het een huis, die een wat jou lewe beheer, wat jou wil stuur op die pad van waarheid, van liefde en van lewe. Hy wil jou by sy huis hê. Hy maak vir jou 'n plek by sy huis, die Vaderhuis. En wat beteken dit vir my lewe? Hy gee vir my sy woord en hy sê vir my, jy moet kies. Wat moet jy kies? Kyk wat sê die woord, om die beheer in die Here oor te gee, dat hy die pad vir jou bepaal en na sy bestemming toe vat, verwag hy van jou soos Josua, wat moet kies. Kies die lewe. Nou gaan ons terug na Deuteronomium toe, want daar in Deuteronomium het die Here deur sy dienaar Moses vir sy volk gesê, kies die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, deur die Here jou God lief te hê, te luister na sy stem, om hom aan te hang, want dit is wat lewe is. Kies die lewe, kies dit elke dag. Die Here, ek wil vir die lewe. Ek wil nie vir myself lewe nie. Dis hoe ek wil lewe. Kies jy die lewe, dan kies jy om vir Jesus te lewe. Dis 'n smal pad. Jesus praat daarvan in Matteus 7 vers 14. Ons ken almal die
die simbool of die nou paadjie wat daar loop in die breë paadjie. Dis nie 'n maklike pad, soos Justice ook gesê het, of Kelvin met die klein liggie daar. Daai klein liggie wat in hierdie groot duisternis is beplant, is nie maklik nie. En as dit so klein liggie is, as jy nog 'n target ook, hulle wil jou dood en hulle wil jou liggie doodmaak. Nee, Jesus sê dis 'n smal pad. Hy sê dit is nie baie wat op daai pad gaan. Want as jy Jesus nommer 1 in jou lewe wil laat wees, dan kan jy nie op 2 stoele sit nie. Dan kan jy nie tussen die boom en die bas wees nie. Jy kan nie lou wees nie. Dan moet jy woema vir die Here hê. Jy moet aan die brand wees. Alles, en as hy sê moet alles wat ek is, en alles wat ek het, wil ek die Here mee lief hê. Alles, en ek bedoel alles. Wat op hierdie aarde, wat jy al ooit aan kon raak, of aan kon dink, is regtig joune. Hoeveel keer het ons dit al vir mekaar gesê? Die Here het vir jou dit alles gegee wat jy het. Alles het hy vir jou gegee. Jou sonde het hy nie vir jou gegee nie. Maar dit het hy vir jou weggevat. Ek kies Matteus 36 vers 43 om eerste u te soek, die koninkryk, u wil te soek. Dan sê u, dan sal hy die ander dinge byvoeg. Ek kies om te doen wat Jesus vra. Hy sê jy moet jou ja wees. Matteus 5 vers 37. Jou ja moet jou ja wees en jou nee moet jou nee wees. As jy gesê het ja, Here, dan moet jou ja bly. Ek kies om te dink voor ek praat. Baie belangrik, daar is dood en lewe in die mag van die tong. Ek kies om te dink voor ek praat. En jy kies om te dink, moet ek nou stil bly of moet ek nou praat? Jy kies om nie deel te wees van sonde nie, maar kies om te praat van liefde en van hoop. Jy kies om te vergewe. Soos die Here sê in Efesiërs vers 4 vers 32 sê, julle moet mekaar vergewe. Kolossense 3 sê, soos Jesus jou vergewe het, so moet julle mekaar vergewe. Hoeveel mense loop met wrokke? Hoeveel mense vir jare dra daai gif in hulle? Maar jy is tevrede daarmee. Kies vandag. Kies nou. Josua 24 vers 15 sê, kies dan vir julle wie julle vandag wil dien. Wanneer gaan ek kies? Hoeveel tyd het ek? En jy kies nie net een keer nie, jy kies weer en weer en weer en weer. Elke talle kere op 'n dag, alle dae van die week, kies jy. Wat kies jy? Net 'n paar praktiese goed. Ek kies om die Here te dien. Ek kies die lewe. Ek kies om vir Jesus te lewe. Ek kies om te doen voor ek praat. Ek kies om te vergewe. Ek kies om die gebooie te onderhou. Ek kies om ons leerstellings te volg. Ek kies om nie in wêreldse plekke te wees nie. Ek kies om God se karakter te hê. Ek kies om tyd met U te spandeer. En ek kies vandag, mag die Here jou help. Gee hom die beheer, dat hy jou pad bepaal. En dan sluit ek af. Hy het klaar vir jou gesê, waarna toe jy op pad is. Huis toe. Ons gee ons lewe vir hom. Here Jesus, mag my hele lewe 'n amen wees. Dit gaan niks help as ek hier in die kerk is vandag en ek sê amen. Maar my lewe gaan nie daardie keuses wys nie. As daar iets in my lewe is wat 'n afgod vir my is, al dink ek nie dit is 'n afgod nie, wat my lewe beïnvloed en my verhoudings met U beïnvloed, en tyd vat en my verhoudings met ander mense beïnvloed, en belangrike goed verwaarloos. Dinge waarvoor ek vrees, en ander dinge waaroor ek bitterheid in my dra, en ander dinge waaroor ek nie kan vergewe nie, en ander dinge waar my ja my nee geword het, waar dit nie ja was soos wat ek oorspronklik beloof, en nou is dit 'n nee.
Here, kom maak my lewe 'n ja. Kom maak my lewe 'n amen vir U. Ek het U lief met alles wat ek het en alles wat ek is. En daardie liefde wil ek laat oorspoel na ander met wie ek die lewe deel. Here, help my asseblief in hierdie kerk, hierdie jaar, dat ons as mense sal wees wat alles het wat ons nodig het om U te dien. Vul my voortdurend op, laai my voortdurend, stuur my voortdurend, lei my, want ek weet, Here, as ek self die stuur vat, is dit maar 'n woer lewe. Amen.